Die derde belangrike bydrae wat die Here vandag nog in sy kerk vir ons elkeen gee is, ons vind ons identiteit in Jesus. Ons vind ons identiteit in Jesus. Hy gee vir my en vir jou 'n duidelike en onwrikbare identiteit. Jy sien, as gelowiges is ons identiteit in hom gewortel. Ons het nou vir mekaar al 'n paar keer gesê. En in Galasiërs 2 vers 20 verklaar dit vir ons. Dit sê, en nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. Die lewe wat ek nou hier lewe, leef ek in geloof in die Seun van God, wat sy liefde vir my bewys het, deur sy lewe vir my af te lê. En vriende, as mense kerk toe kom, en self kom kyk, sal hulle die werking van die Heilige Gees in hulle lewens ervaar. Jy kan dit probeer keer, soveel soos wat jy wil. Jy kan. Ons weet, daar's flieks daar buite waar mense gegaan het om te bewys dat Jesus nie geleef het nie. En tog daarna kan hulle nie anders as om hulle lewe oor te gee aan die Here nie. Maar as ons dit doen, as ons die Here aanneem, is daar nie plek vir Kenneth Woodward nie. Hy steek nou en dan sy kop nog uit. Ek bieg. Okay? Is daar enig iemand anders wat nou en dan en sy foutjie maak? Baie dankie Johan, dankie. Ek sê, okay. Julle kan die kameras gou beweeg. Nee. Okay. So, vriende, ons val, maar ons is mense. Reg? En ons identiteit word nie deur daardie foute wat ons maak, of deur ons status, of deur wêreldse sienings, of deur enige iemand anders bepaal nie. Kyk na die disippels. Petrus, Andreas, Johannes, wie was daar nog? Jakobus. Hulle was allemaal net vissermanne. Hulle was nie manne wat verskriklike groot status en aansien gehad het nie. Matthias was 'n tollenaar. Ons haat... Hate is a strong word. Nee, ons hou nie van die belastingsman nie. Nee? Ons kan na die tyd net daai stukkie edit. Okay, okay, almal online, julle het gesien. Maar ons sal na die tyd net so snip op daardie oomblik insit. Ons hou nie van die belastingman nie. Ons verstaan dit. En Matteus natuurlik was iemand wat van sy eie Joodse mense vir die Romeine gewerk het en van sy eie mense belasting ingevorder het. En jy dink jou werk is sleg. Reg? Hierdie is gewone mense wat die Here hier of wat God gebruik het en die Here Jesus gebruik het om sy kerk op te bou. Petrus die rots waar ek my kerk gaan bou. Hulle was gewone mense wat hy gebruik het om sy woord te verkondig. In 1 Petrus 2 vers 9 tot 10 een van my gunstelinge verse sê, julle daarentoe is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is en die eiendomsvolk van God. Die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot in die lig. Is my altyd mooi. En hier sit ek en jy, as kinders van God. Dalk verlore gewees, maar uitgekies deur genade. Draai na die persoon wat langs jou sit en sê vir daardie persoon, jy is waardig. Jesus het jou gekies. As ek kon skreeg, sou ek gesê, jy is uitgekies! Oh, sorry, ja, doen ek dit. Is dit nie 'n wow oomblik nie? As jy dit kan besef, jy is uitgekies. Ek en jy het niks om oor sleg te voel daarom. Okay, hou nou op grand voel, okay? Ek kan sien iets van julle wat soos, hi, is ek? Ja, ek is uitgekies. En ons weet hoe spesiaal dit voel, vriende, om gekies te word. Ek is seker baie van julle kan die story vertel waar jy gestaan het, almal het mos nou in 'n rykie gestaan en meneer sê, right, hier's 'n kaptein, staan daar, ons gaan nou spanne kies en almal staan daar, pick me, nee? En Kenneth, ek is gekies, nee? Ons weet hoe spesiaal dit voel. En dis hoekom jy vir die Here spesiaal is. En ek en jy daarom niks om oor sleg te voel nie, of om oor hartseer te wees nie. Want die Here Jesus het jou gekies. Jy moet net kom. Deur Jesus word ons 'n nuwe skepping, apart gestel om lewens te leef wat sy liefde en sy heiligheid weerspieël. En die Here wat binne my en jou leef,
gee vir my en jou ons identiteit. So daar's drie goed op tot op hede wat ons het, wat Jesus nog steeds die kerk gebied, of Piet, hy gee vir ons 'n gemeente, hy gee vir my en jou ons doel, maar hy gee ook vir my en jou ons identiteit.